Goeiemorgen elkeen van u. En baie welkom in die huis van die Here, tyd wat ons saam spandeer. En ek vertrou vandag sal vir u so 'n stukkie hemel wees hier op aarde, terwyl u harte ondersoek voor die aangesig van die Here en dat u regtig sy vrede so sal ervaar. Kostbare lied wat ons pas saam gesing het. As vrede my pad deur die wêreld verlig en smart in my droogte verniel, maak die saak watter lot my ook tref, dat ek kan sê, dit is wel met my siel. En hoe wonderlik was het nie om daai lied te kan sing, as ons dink waar die Here vir ons kom haal het, en al die ondervindings waardeur u gegaan het in die lewe, en dalk nou nog steeds gaan, dat u vanmorgen die vrede van die Here hier sal ervaar. So baie welkom, en mag sy naam groot wees, en hierdie diens vanmorgen, al die dienste wat ons hou, gaan oor die glorie van God. Ons kom verheerlik die Here hier, is nie vir 'n mens, of vir 'n kerk, of vir naam van 'n kerk nie, maar het gaan oor God vir wie ons lief het, en wat sy liefde in ons kom plaas het. Mag sy naam groot wees ook in hierdie dag. Nou Here, vra ek dat u dit in ons hart is vir ons sal kom stig met u genade, dat u vir ons sal ontmoet soos ons vanoggend in hierdie plek by mekaar kom, elkeen met sy eie behoeftes, lofprysing, ondervindings, ons kom lê onsself voor die voete neer en vra Here dat u sal spreek in hierdie dag. Waar genesing nodig is, dat hy vir ons asseblief dit sal gee, waar een pad is wat ons moet ontdek, dat hy vir ons voor sal stap, en Here, waar ons benauwd en bang is, dat ons sal voel en ervaar hoe dat hy ons hand vasthou, en hy vir ons ondersteun. Dankie vir die genade, dankie dat hy afgekom het, en vir ons as mens kom aanraak het, en dat ons die lig kan ervaar, en die liefde kan ken. En so kom ons dan as lichaam, wat u geroep het in hierdie wêreld, die gemeente, ons wy onsself voor u, en vra Here dat u vir ons help, en u dan bid, en te verheerlik ook in hierdie dag. Amen. Ek wil vir julle nooi om slank te blaai na Genesis hoofstuk 3, Exodus hoofstuk 3, Exodus hoofstuk 3, en die van u wat luister na die klankgreep vanmôre, of op die webtuiste iewers, baie welkom dat u kom luister het saam met ons na hierdie diens vanmôre. En mag die Here ook met die ontmoeting, baie spesiale ontmoeting hê, al kan ons mekaar nie sien, hy weet ons die Here sien vir ons, en mag hy vir die ontmoet met die spesifieke behoefte of lofprysing voor die aangesig van God. Voor ek die gedeelte aan u voorlees, ons is besig met 'n reeks, die gemeente is besig met 'n reeks rondom die waardes wat my lewe vorm of bepaal of definieer, waardes wat vir my lyk as ons kinders van die Here is, dan kom hierdie waardes spontaan uit in ons lewe. Mense kan het sien en ek kan daarop bou en die Here geef ons die waardes soos wat ons het nodig het, soos wat hy ons gebruik, maar ook soos wat ons groei in ons geestelike lewe. En die waarde wat ons vandag hanteer is nommer 6, week nommer 6, is die van diensbaarheid. Diensbaarheid. En diensbaarheid wat ek graag wil definieer of wil uitlig as 'n eienskap van die dinge wat ons doen, nie wat ons doen nie, maar waarom ons dinge doen, wat is ons motivering en hoe dat ons dinge doen. Waarom ons vir die Here wil werk en hoe ons vir die Here wil werk. Nie spesifiek wat ons doen nie, dit gaan nie oor goeie werke hier nie, maar iets wat binnen in my gebeur, wanneer die Here in my hart kom, dan gebeur dan ons iets baie spesiaal. En is dan daai vuur wat jy binnen in jou het, daai roeping wat jy het, om dan die aangesig van die Here te soek rondom diensbaarheid en wat wil die Here hê ons moet doen. En ek wil baie graag dan aan die voor net enkele tekste, ek ken die gedeelte baie goed uit Exodus hoofstuk 3, waar het gaan oor die roeping van Moses, nadat hy 40 jaar in die woestyn gaan wegkruip het, nadat die Egiptenaar doodgeslaan het, hy weet wat daar aangegaan het, vlug hy vir 40 jaar in die woestyn, het gaan baie rustig met hom, en dan op 'n dag gebeur daar iets, wat sy aandag trek en God begin met hom werk en met hom praat. En mag die Here hierdie woord seën, as ons môre daarna gaan kyk, dat het, eindelijk hy sal, dat ons die oorspronkelike inspirasie van hierdie woord vanmorgen ook sal snap. Die Bybel sê vir ons in Exodus hoofstuk 3 vers 1, Moses het die kleinvee van sy skoonpa Jethro, priester van Midian opgepas, en die kleinvee diep in die woestijn ingejaag, totdat hy by Horeb, die berg van God, gekom het. Toe verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vlam binnen in die doringbos. En terwyl hy kyk, sien hy dat die doringbos aanhou brand, maar nie uitbrand nie. En Moses sê vir homself, ek wil toch een bietjie nader staan gaan kyk, om hierdie wonderlike verskynsel te bekyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie?
En toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep hy uit die doringbos, Moses, Moses. En hy antwoord, hier is ek. En die Here sê vir hom, moenie nog nader kom nie. Trek jou skoen uit, want die plek waarop jy staan, is gewyde grond. Die ou vertaling praat van heilige grond. Verder sê, ek sê God van jou voorvaders, van God van Abraham, God van Isaac en God van Jakob. Die Bybel sê, toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. Daarop sê die Here, en luister mooi na hierdie tekst, daarop sê die Here, ek het die ellende van my volk in Egypte duidelik gesien. Ek het hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. En ek het hulle lyding ter harte geneem. Net in die nuwe vertaling staan hierdie woorde, ek het hulle lyding ter harte geneem. Vers 13, daarna sê Moses vir God, sê nou maar, ek kom by die Israelite en ek sê vir hulle, die God van julle voorvaders het my na julle gestuur en hulle vra my, wat is sy naam? Wat moet ek dan vir hulle sê? Toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israelite sê, ek is, het my na julle gestuur. En dan in hoofstuk 4 vanaf vers 1, toe sê Moses, sê nou die Israelite glo my nie, en hulle luister nie na my nie, en hulle sê die Here het my nie aan my verskyn nie. Toe vra die Here vir hom, wat het jy in jou hand? Ek kier die antwoord, Moses. Sy gooi die kier op die grond en die Here sê vir hom, het die Here vir hom gesê. En dan wil ek ook graag vers 17 ook aansluit hierby. Het is baie interessant dat die Here ook hier baie duidelijk in vers 17 sê, hou nou die kierie waarmee jy die tekens moet gaan doen, hou dit by jou. Mag die Here hierdie enkele tekste uit hierdie gedeelte, mag hy dit kom sien aan ons harte, my broeders en sisters, ek vra dat jy self hierdie gedeelte by die huis gaan deurlees, as 'n eenheid, gebruik die kaders en al die inligting wat daarop is, ek gaan nie al die inligting hanteer nie, gebruik dit vanmiddag as 'n Bybelstudie, miskien as 'n gesin saam, miskien as jy alleen bietjie wil werk daaraan, kyk of die Here dalk vir heeltemal 'n ander boodskap gee, maar raak opgewonde oor hierdie gedeelte en ek vertrou die Here sal jy so seën vanmôre dat jy nuuskierig sal wees om te gaan kyk verder wat staan in hierdie gedeelte. Nou Here vra dat jy my verantwoordelik sal maak as ek die voorreg het om hierdie woord te kan deel aan my vriende vanmôre, dat die naam groot sal wees, U is die een wat verheerlik word, Here, U is die een wat vir ons die inspirasie gee in en deur die woord en help ons om hierdie oorspronklike waarheid wat U eintlik bedoel het, dat ons het vanmôre sal snap en dat ons sal saamneem en dat U verheerlik sal word ook hierin. Amen. Amen. Vriende, soos ek vir u genoem het, wil ek baie graag vanmôre met u gesels oor die gedagte van diensbaarheid. En wanneer ek dink aan diensbaarheid, is daar drie groepe mense wat ek so in die 40 jaar wat ek in die bediening is opgetel het. Ek kan dit nou nie in 'n boek gaan lees iewers of selfs in die skrif kry nie, dit is maar ondervinding wat ek of openbaring wat die Here maar vir mens gee of gedagtes wat die Here vir 'n mens gee op die pad waar hy vir jou geroep het. Is daar drie types mense wat 'n mens seker kan definieer as kom by diensbaarheid. Nou, diensbaarheid is 'n saak wat vir my baie spesiaal is wanneer ons kinders van God word en ek sal nou vir u verduidelik. Maar die drie groepe is gewoonlik die eerste groep wat 'n mens vind wat as die Here in hulle hart kom, is daar 'n ywer en 'n vuur en 'n brand binne in hulle. Jy kan hulle nie stilhou nie. Hulle praat, hulle kom melk aan. Hulle motiveer predikante en gemeenteleiers om iets te doen omtrent 'n saak. Hulle is die mense wat beweeg. Hulle hou die kerk aan die gang. Mense wat 'n natuurlike bereidwilligheid op die Here vir hulle kom plaas het in hulle harte. Dit is die mense, toe ek vanoggend 6:00 weer kom, het ek weer so wonderlik beleef, hoe daar 'n klomp mense vanoggend hierdie plek om voorberei het. Die stoele, die penne wat hier op die sitplek het, die lekkertjies wat ek die vriendelike mense wat hier kom ontmoet het, dit is die koffietafel, dit is die beskuit, dit is al hierdie goed wat u sien vanmôre hier, moet ingedra word, opgestel word, die videoprojekters, die plek regmaak vir die moeders en die vaders daar agter met hulle kleintjies. En dan is daar nog die sonnaskool ook, dit is een muurnes van beweging. En nêrens sien ek enige van hulle praat en kla oor die lang nag wat hulle gehad het, of hulle is moeg nie. Daar's vuur, ek stap in, hulle dra my hierin, met die entusiasme wat daar is. En dan kry ek klomp mense, of klomp kinders van die Here, hulle is geroep, hulle ervaar die vuur van die Here, maar hulle het nog net nie die besluit geneem nie.
daar is nog so paar goedjies wat hulle moet regmaak in hulle lewe, jy weet, en daar is so paar praktiese reëlings wat getref moet word, en hulle weet nog nie mooi waarom hulle inskakel nie, hulle is nog nie heeltemal seker nie, maar hulle soek net so, ons moet net so bietjie druk, dan begin die vuur. En mag het wees, my broers en sisters, in die woord van môre, dat jy so geïnspireerd gaan wees, dat jy gaan toue staan daar by die informatietafel, en die papiertjies invul en sê, ek wil nou iewers betrokke raak, nou vandag, mag die Here vir jy seën daarvoor. En dan kry ek klomp mense, miskien die groter meerderheid, wat iewers 'n bietjie ontnigter is oor die kerk. Kom kyk dalk 'n bietjie wat gaan aan, hulle het later maar aangesluit, maar miskien het jy 'n bietjie seer gekry iewers, miskien is jy teleurgesteld, miskien wonder jy oor al die goed. Miskien wonder hy nog met die verhouding, met die worsteling met die verhouding met die Here, soos Moses nou met die Here ervaar het, en het nodig om nader aan die Here te beweeg. Dat is my gebed, dat vanmorgen, dat hy so geïnspireerd sal raak, hy sal sê, tel my, en ek wil ernstig hierdie saak nou begin oorweeg, oor bereidwilligheid. Betrokke te raak by die werk van God nie, noodwendig in die gemeente nie, maar in my gemeenskap ook, want by werk en by die skool en universiteite, is ek bereid om vir die Here te werk. Ek dink aan een verhaal, en ek wil maar vir jy sê, vergewe my, as ek miskien detail vergeet het, as jy die verhaal anders ken, maar dis wat ek onthou, en ek is dankbaar, ek kan nou die tyd in my lewe kom, wat ek kan sê, dis wat ek kan onthou, en dan stap ek weg. Ek hoef nie alles te onthou nie. Maar daar word die verhaal verteld, toe ek nog een jong student was, het die sendelinge vir ons kom keier, en ons hulle praat oor sendingwerk, en vooral hierdie ding van bereidwilligheid en dienswilligheid, en ywer vir die aangesig van die Here, van hierdie twee sendelinge wat in een afgeleë land sendingwerk gaan doen, het een wonderlik werk gedoen het daar, en in hierdie spesifieke land of gebied, was hulle wel bekend gewees, en geliefd gewees, maar op een stadium met die ou man en sy vrou besluit, dat hulle raak nou siek, hulle raak nou oud, hulle moet nou aftree, en hulle sou graag eerder in hulle land van herkomst, so hulle graag hulle laaste paar dae wou gehad het. Hulle pak toe hulle goedjies op, en hulle kom toe na hierdie land, en sê, maar dit is Suid-Afrika, ek dink amper het was Suid-Afrika gewees, ek moet net my feite gaan regkry. In elk geval, toe die land kom, is daar niemand wat hulle ontmoet by hulle aankomst nie. Daar is niemand daar nie. Hulle sikkel toe met hulle weg na een klein dorpie waar hulle gaan vestig het in een vreemde dorp, wat niemand vir hulle ken nie. Jarenlang het hulle vir die Here gewerk, maar daar is geen palantak nie, daar is geen blydskap nie, dis net, niemand ken hulle nie. En kort daarna is die tannie oorlede, en die ou dominee het nou sy vrou begrawe. Baie kort na haar, voor eindelijk vriende kom maak, is hy ook oorlede. En daar word vertel, en as het so is, hulle graag hierdie graf te gaan sien, word daar vertel van, dat daar staan twee grafies daar. Die ene graf het basis sy naam op, en dis al. En op die graf van sy vrou staan die volgende. Yes, Lord. Yes, Lord. Wat die teken is van een mens wat toegewy is aan God. Het gaan nie oor die fanfare en die dankie sê en die hallo jy en die vriendelikheid nie. Het gaan net oor die woorde van 'n hele lewe wat getuig van Jesus word ja, Here. En ek het dit ingevoeg vanmôre in die boodskap en mag die Here vir ons seën as ons hierdie gedagte 'n bietjie gaan bepeins vanoggend. En daarom wil ek dan vir julle nooi om te blaai na of te kyk op julle die raamwerke daar en ek wil graag die eerste een af julle uitspel. Ek sal bly wees as jy self ook net die informatie onder daar die hoofpunte self gaan by die huis gaan oplees, ek gaan daarna verwys vanmorgen, nie spesifiek nie, maar kyk 'n bietjie daarna, gaan doen 'n studie vanmiddag, en dan gesels ons daaroor, as het dan nodig is. Maar kom ons kyk na die eerste gedagte. Nou, onthou, Moses het gevlug uit Egypte uit. Hy kom kryp weg in die woestijn. Dit gaan goed met hom. Hy het die vrou Sipora, sy skoonpa Jethro is baie gelukkig met hom, hy pas skaap op, geen spanning, geen druk nie, het gaan wonderlik met hom, ach, hy is so dankbaar en so gelukkig, maar hy weet nog nie vir wat nie. En nou kom die Here en hy wil hom roep uit daar die gemaksig van hom, en hy wil hom bereidwillig maak, hy wil hom roep tot 'n spesiale diens, want hy sê, ek het die ellende gehoor, ek roep vir jou, Moses kom, ek wil jou gebruik. En hy laat uit braambos brand, doringbos brand, en engel van die Here roep hom uit die bos uit, en dan praat God met hom. En die eerste ding wat Moses moet verstaan, om wakker te word uit sy slaap uit, is jy staan op heilige grond, skryf het in daar. Die grond waarop jy staan, is heilig, 3 vers 5. En God wil met hom praat oor heiligheid,
En Dominiaan het so mooi verlede sondag met ons gepraat oor die hele concept van heiligheid as deel van die waardes waartoe ons geroep het, onder andere gehanteer daar. En ek wil graag net iets, ek wil net graag by my aansluit en een gedagtekie uithaal daar rondom een verdere gesprek rondom hierdie afsondering. Moses, word wakker. Ek wil met jou praat. Eerste ding wat jy moet besef, trek in die skoene en kom staan op hierdie grond. Dis heilig. Los alles wat hier is, los. Kom staan op die grond, want is heilig, ek wil met jou praat. Jy sien, broers en sisters, wanneer ek in diens van God staan, en wanneer nader in die Here beweeg, en ek wil het dieper verhouding met die Here, is daar twee concepten wat ek baie, baie mooi moet verstaan. Die een noem ons humanisme, en die ander noem ons God gecentreerdheid. Humanisme sê, dit moet goed gaan met my. Ek moet een goeie werk hê. Ek moet een goeie gesin hê. My kinders moet gesond wees. Ek moet een vername man wees. Mense moet sê, wat een wonderlijke mens is jy. Dit moet goed gaan by my werk. En wat ek nou kind van die Here word, dan lyk dit moet nou beter met my gaan, dit moet nou goed gaan, want die Here is my so God van liefde, en hy sê, daar is so baie beloftes, dat hy onderskraag ons, dit sal goed gaan, en die oomblik as ek siek raak, dan sê ek, Here, maar waar is hy nou? Waar is hy nou? Want ek bring dit, hierdie humanisme bring ek in my verhouding met die Here in. As ek kanker kry, dan sê, Here, waar is die liefde dan nou? Hoekom moet ek nou kanker kry? As ek my werk verloor, Here, het ek dan nou gesondig, word ek dan nou gestraf? En ons worstel met hierdie ding, want dan kom daar vraag in my harte op, en die vraag kan ek nie geantwoord kry nie, want ek gaan nie antwoorde kry waar God ter sprake altyd is nie. Moses wil nie teruggaan nie. Hy is bang vir Egypte, hy is bang vir Farao, hy weet hulle soek hom. Moses kom los van hierdie humanisme, want dit moet altyd goed gaan net met jou. Aan die kant van die pendulum staan ons met die wonderlike ervaring van God gecentreerdheid. Want God kom haal vir ons uit die wereld, uit ons omstandighede, en hy bring hom in sy teenwoordigheid in, en hy leer vir jou wat is heiligheid, en hy sê, God gecentreerdheid. En God gecentreerdheid het net een premis, net een benadering, en dit is, to the glory of God only. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor wie ek is nie. Dit gaan nie oor waarom is ek nie. Ek kyk op en ek sê, God se glorie is my die belangrikste. Mag die Here hierdie gedagte, die Here hierdie woord vanmôre so duidelik by thuis bring, om te sê, dis waar ek begin. En Moses, ek wil hê jy moet daar begin, jy moet verstaan waaroor dit gaan. Daar was een herlewingsprediker wat die volgende illustrasie gebruik het hier in die vroege 1900s toe Cadillacs en goed uitgekom het. Ek het so 'n bietjie aangepas myself met 'n bietjie sonde in my lewe. Swakheid, wat ek nie sonde noem is 'n swakheid. Nou, as daar nou iets is wat ek baie van hou, is 'n Mercedes-Benz. Ek hou van 'n Mercedes-Benz. En voor die Here my weet voltyds teruggeroep het na die bediening toe, was daar so begeerte in my hart en ek sou my voortande gegee het en moet 'n SLK wees. Ek moet 'n SLK wees. En almal hier van die 2002 model, of nie hierdie nuus nie, maar hy het so'n mooi neus gehad. En dit moet 'n 350 wees. Nou sê ek ook, en nou moet dit 'n 350 wees, maar wat ek nou sal doen, is ek sal die engine uithaal. Dan sal ek 'n CDI diesel engine aan sit. Dit is baie sterker. Ek sit van twin turbos op, ek omskep die ding in 'n AMG, ek maak hom so silver een, mooi rims en alles, en so is my lewe mooi ingerig. Ek het nou alles gedoen, ek is so dankbaar, ek kan my lewe inrig soos hierdie SLK, alles loop nou mooi, en ek het nou die sekste kar amper op die blok, en dan stop ek daar by die dieselpomp, dan sê ek dit met die beste brandstof wees. Ek wil die hoogste krag uit hierdie kar uithaal, en dan klop die Here Jesus so aan die deur, en hy sê, Chris, ek wil jou help. Ek wil hê hierdie ervaring van jou as mens moet ver bo wees bo wat jy bid of dink. Dan sê ek vir die Here, reg, Here, kom klim in hierdie kar van my lewe, kom klim hierin. Maar Here, jy moet langs my sit, nie in die bestuurssitplek nie. Want as nou in 'n 4-sitplek kar was, dan gesê die Here moet agter gaan sit, so by the way. Jy nooi hom so in, jy weet, jy wil net so kennis van hom hê. En as die Here sy hande uitsteek in sy genade om die stuurwiel by my te vat en vir my in die regte pad, dan druk ek sy hand weg. Want ek wil bestuur, ek wil in beheer van my lewe wees. En ek wil die dinge wat vir my reg uitwerk. Maar weet jy wat moet ons doen? As die Here klop in my lewe, dan sê ek, wow, dan klim jy uit die kar uit, nee. En jy stap agter om die kar en jy sluit die kattebak oop. En jy oorhandig die sleutels aan die Here Jesus. En daai SLK-kie het maar 'n klein kattebak. En jy druk jouself daar in en jy maak hom toe. En so in die donker kyk jy so deur die sleutelgaatjie en jy sê, Here, gaan net waar u wil. Doen net wat u wil.
ek sal hier achter sal ek my gedra. Om oorgegee te wees, en te sê, Here, U glorie is maar die belangrikste, nie wat ek wil hê nie. Dis dan wat ek het roep sê, Here, help my, om U te ken, soos wat U is. En Moses, ek nooi jou, kom nou, gee aan God die eer en die glorie. En dit is interessant, Moses weet, en dit is eintlik wonderlik om na te dink, dat ons word geroep, my broers en susters, om te sterf. Filippense sê het van so mooi, ons word geroep om te sterf. Vir my is die lewe Christus, en die sterwe is 'n wins. Het gaan nie oor my lewe nie. Daarmee saam die nederigheid wat gekom het in die Here Jesus, wat homself vir ons kom gee het, kom gee ek myself in hierdie heiligheid en sê, Here, ek gee my alles, ek los my skoene, ek kom staan op hierdie heilige grond, hier is Christus Jesus, net 'n naam voor die aangesig, en ek is so dankbaar, die Here noem net my naam, en noem het twee keer, as hy die aandag van my wil hê. En dan sê, ek wil jou stuur, man, ek wil jou stuur. Ek vertel altyd die verhaal van een goeie vriend van my, toe my heel die Pansegrou, Johan Pansegrou is 'n pa, toe ek in die lugmag begin het, baie jare terug, oei, is dit 40, ja, seker 40 jaar terug, lang tyd terug, as ek een pip bloed, en ek is bezig om kapelaan te word, of net die kou streepjes afhaal, nou sit ek hier een pip, nou is ek daarom te mis een kapelaan, maar ek is al luitenant, en Hildy en sy vrou, sê vir my, ek moet vir hulle kom kuier, en kom daar by die huis, hulle wil gedoop word, en ek so instap in die huis, en sien ek, maar hierdie ou is 'n generaal, en ek staan aan, ek weet nie met die ou te praat nie, weet. Hy sê, Chris, Alex, noem my Hildy, en hy sê, ja, generaal, ek bedoel Hildy, en daar julle altyd nie geweet om met hierdie man te praat nie, want jy weet van die korporaal in die Weermag, hy is die baas, bo die korporaal, jy kom nie na by hulle nie, ja, jy die generaal, jy praat, jy worry net oor hierdie korporaal, nou hierdie man is ligjare bo korporaal, as ek en my vrou, ons bou kerk nie, ek en my vrou in die gemeente bou kerk in Clubview, en daar is so moederskamer, ons plaag gebou, die dak is op, en ons wil nou die vloer gooi, maar ons het nie geld nie, kerk het nie geld nie, en ek besluit, hierdie spesifieke dinsdagochtend, ek gaan die vloer gooi, en ek gaan my drie handlangers, gaan ek kry, hulle gaan my help, my oudste seun wat 5 was, en die tweeling, hulle is seker so 2 jaar oud, ons gaan vandag vloer gooi, ek het al gesien hoe doen het, nog nie self gedoen nie, en ek tel die telefoon op, en ek bel vir Hildy, en ek sê, Hildy, sorry dat jy jou plan, nee, sê, ek is nou uit vergadering, en die mens is nie voorbereid nie, en ek gesels met hom, en ek sê vir hom, Hildy, hoe maak ek jy sement aan? Hy sê, wat wil jy doen? Ek sê, ek wil die vloer gooi, hy sê, hang aan, ek is nou daar by jou, en hier kom Hildy, met sy mooi Audi 5-cylinder, prachtige kar, die kar, die het nie die beste gereid, en hy blink so in die son, en toe hy klim, blink hierdie sterretjies op sy skouers, en ek staan daar, ek dacht toe, hy kom nou inspecteer wat ek doen, en ek weet ek gaan dit nie reg doen nie, hy sê vir my, ek sê vir thee, gaan mag of een bykie thee, ek kyk so lang wat gaan nie aan, nou ja, toe ek uitkom met die thee, is die tweeling op die sand bezig, om iets te doen, en Chris is daar saam met Hildy, en hier staan Hildy, Hildy staan, met die pietie broekie aan, hy het sy kleren uitgestaan, die pietie broekie aan, kaalvoet, krombene, harerig tone, en die theempie aan, en hier staan hierdie generaal, en hy gaan saam my cement meng, hy sê vir my nie, die manne was hier, hy vir die vergadering het gesê, hy het my aangaan, ek kom gegooi help hier, en daar is die Here Jesus Christus, waarvan Filippense praat, wat die gestalte van God uit verlaat het, uit die woning verlaat, die Here sê vir Moses, ek kom af, om my volk te help, hy kom af, en die Bybel sê, dat toe hy hang in die kruis, was hy so onaansienlik, dat die mense hulle gesigte weggedraai, hulle het gespieg op hom, hulle het hom verneder, en iewers hoor ek in die tuin van Getsemane, Here, kan hier die beker verby gaan nie, maar nie my wil nie, U wil to the glory of God, yes Lord, heilig voor die aangesig van God, word ons geroep saam met Moses. Hoe kan ek weier? Hoe kan yes, Lord, ja, Here, nie deel van my woordeskat word nie? Die tweede gedagte wat ek graag met u wil deel is, die Bybel sê, die Here sê, ek het hulle hulpgeroep gehoor, en ek het dit ter harte geneem, soos die nuwe vertaling van ons hier sê, daar in vers 7 lees ons dit. En nou wil ek graag iets met u deel, wat baie, Ek het nog gewonder op een stad en vir iemand praat, maar ek gaan dit toch met u deel. Vers 8 praat hy van, ek kom af.
ek roep vir jou. En hy vir Moses leer sê, Moses, ek wil hê jy moet hoor. Ek wil hê jy moet vir hulle antwoord gee. Ek wil hê jy moet vir hulle help. Hierdie mense op hierdie saal vandag voorbereid, het so voorbereid dat die pad met die klank en die hoor van die evangelie en die ervaring van hierdie diens is die grootste gebrek begeerte van ons harte vanmôre dat jy daar waar jy sit op daai stoel dat jy die hemel sal ervaar met die liefde waarmee hierdie plek vandag uitgepak is. Ons wil iemand hoor. Ons wil jou hart hoor. Wanneer jy geroep word in bereidwilligheid, leer jy om te hoor hoe het gaan met mense. Jy stel belang. Baie goeie vriend van my, Barney Collins, baie van julle ken hom, moet een nieuwe hart gekry het. Sy ma het dramatiek koors gehad, en na sy geboorte het hy hartprobleme gehad, vele operaties ondergaan, hulle moes van kleppe insit, hulle moes van stents insit, hy was een paar keer opgemaak gewees, en hier soort van, op ouderdom van 60, 62, het ons die afgelope 6 maande in die gemeente en ook saam met hom is ek in gebed saam met hom. Ek saam met hom daar in die hospitale en Bani is een speciale vriend vir my. Maar nou sit ek in Bani, hy is ook een kind van die Here, hy is ook een predikant. Ons sit met die worsteling dat vir hom om een hart kan hê, moet iemand doodgaan. En gewoonlik daar die doodgaan is baie tragies ook. En dan skop mense humanistiese hart in en jy soek die vraag moet geantwoord word, want jy wil ons nou as mens geantwoord word en jy vergeet, to God be the glory, hy besluit. Dan ervaar ek hoe die Here met ons twee begin werk. En ek rij een dag hospitaal toe, ek rij hier op die N1 met my motorfiets en het maak die saak 24/7 is hy, dit is verskriklik hy pad. Nou is ek maar bietjie versigtig en toe ek daar by die hospitaal kom, parkeer ek die motorfiets, en die Here kom vir 'n oomblik, en hy skep 'n weemoed in my hart vir Bani. Geweldig! Soveel dat ek so vooruit op my motorfiets moet staan, en ek wil amper aan die huil raak, soos wat die Here met my begin praat, en die gedagtes in my hart kom plaas. En ek sê, Here, asseblief, wil jy nie in hierdie dag my vriend Bani sien nie, want hy is nou op die noodlys, hulle wag vir hom hart, en Bani het 'n type bloed, wat kan enige hart kan kry, dit sal werk by hom. En ek staan daar, en ek sê, Here, asseblief, wil jy nie my vriend sien nie, en ek raak benoud vir hom, want hy het maar iets soos 15 of 20% kapasiteit nog van sy hart oor, en hy voel hoe sy organe begin oppak, een na die ander, sy niere begin moeilikheid gee. En in my weemoed, kom die Here, en hy sê vir my, is jy ernstig oor jou gebed? Ek sê, ja, Here, ek is verskriklik ernstig oor my gebed. En nou gaan ek vir jy vertel wat alles in 'n sekonde gebeur het. Die tyd gaan staan stil met hierdie uitdaging. En die Here sê vir my, Chris, is jy ernstig? Ja, Here. En hy sê, jy bereid om jou hart vir hom te gee. My humanistiese hart skop, my humanisme skop in en sê, Here, maar ek het my vrou lief. Ek het my kleinkinders lief. Ek het my seuns lief. Ek wil hom nog uitsien hoe word my kleinkinders hoe trou hulle. En ek het hulle liever as vir Bani. En nou hoor ek, God, to God belong the glory. En in die oomblik sê ek, yes Lord, ja Here. En ek voel hoe die Here my verlos van myself. En 'n ontzaglike vrede vul my hart. En ek word so opgewonde daaroor. En ek stuur dadelik 'n WhatsApp vir my vrou, en Wendy weet, sy kry die WhatsApp, sy vra nie. Ek sê vir mama, Bani kry my hart, as iets met my oorkom. Hy kry my hart. So daar het tenminste iemand wat weet, van hierdie ervaring. En die Here het my gespaar. My vriend het hart gekry, is verlede donderdag is hy ontslaan, 'n nuwe mens, met 'n pragtige hart wat die Here vir hom voorsien het. En die vraag stop. Yes God, yes Lord. Toe ek terugry, tref die volgende gedagte in my. Ek is siek in myself. Ek is op pad hel toe. En iewers ervaar ek het genesing nodig en God kom en hy gee sy seun vir my. En die seun hang in 'n kruis. Hy gee nie net sy hart nie.
Hy gee alles vir my, want God sê, ek het hulle noodgeroep gehoor. Ek het gesien hoe swaar kry hulle, en ek kom af, en ek kom gee, sê God as het ware aan Jesus, ek gee myself. Is dit nie kostbaar nie? Waarom sal ek nie bereidwillig wees nie? Waarom sê ek nie ja, Here nie? My lewe behoort aan hom. Ek gee my alles. Kostbaar in die derde gedagte hier, kom die Here en gee van my mandaat. Die derde is, ek stuur jou. Ek wil toch vraag iemand die rest van die gedeelte gaan opspaar daar, asseblief wat ek vir jou geplaas het daar. Hy sê, ek stuur jou. Ek gee aan jou die mandaat. Daar is ek hierdie wat ek vir jou gee, hou dit by jou. Ek is wat ek is, stuur vir jou. So dat ek hier terugsluit my seun, sy sleutels in die huis toe. En ons kom daar in my vijfjarige, Wendy, ek dink sy is vijfjarige kleindochter, Morgan, sy is ook daar en uit van hierdie cottage vensterkies, wat baie klein is, en ons besef, die enigste mense wat daar deur kan gaan, is hierdie klein mense hier, en haar pa verduidelik vir haar, jy moet nou dier die venster kom, maar papa, hoe gaan ek het doen, en ek breek die ruit, ek ruit so breek, te spring haar kind in sy, aan haar pa's arms, en sy kiek, wat gaat hier aan, toe barst hy ruit uit mekaar uit, die slag, en die stikke, alle, en sy is virus bevangen, en terwijl ek die ruit so bykie skoon maak, laat hulle haar nou snij, vat ek aan my arms, en ek haar stijf vast, en ek sê vir haar, opa gaan vir jou help, en die stijwe lyfie, toe ek vast, opa gaan jou help, word soms so slap, en ek het daar so met my handen so dier die venster gesit, en haar gelos in die kamer, en sy teruggekom, en sy kom direct na my toe, en sy sê, opa, ek het die huis opgesluit, is dit nie kostbaar nie, dit is die vertroue wat ek in die Here het, ek is soos Moses, ek weet nie wat voorlê nie, Here, ek moet gaan sterf, en later die Here van gesê, alle klomp mense het uitgesterf, maar ek het 3 miljoen mense moet uitlei, wie is ek, sê hy, en is interessant, God antwoord nie die vraag, wie hy is nie, hy sê, al wat jy moet doen is, hoor hulle elende, hoor die harte van die mense, en neem dit ter harte, doen slechts, u wil Heer, u wil met my, u is die pottebakker, en ek is die klei, maak my, breek my, net soos u wil, want laag, laag in die voete, wil ek steeds bly, Yes Lord, Yes Lord, Yes Lord. En so Here vra ons om genade vir dit wat u aan ons wil kom openbaar, elkeen soos ons sit hier in hierdie plek. Vra Here dat u die vuur in ons aan die brand sal steek en dat die gawes en talente wat u vir ons gegee het, dat dit tot uitvoering sal kom, dat hierdie klomp mense wat hier sit, Here, sal uitgaan en van vandag af sê, Here, hier is ek, gebruik my, ek wil nie meer in die woestyn wees nie. Ek wil die pad stap wat hy vir my gekies het. Amen.